Job hoofstuk 4. Elifas die Temaniet het Job geantwoord: Sal jy geduldig kan wees sodat ek iets vir jou kan sê? Geen mens kan stil bly nie. Jy het self baie mense wat moed verloor het, moed ingepraat. Jy het swakkes ondersteun. Jou woorde het almal wat geval het versterk. Jy het mense wat twyfel regop gehou. En nou dat dit moeilik oor jou gekom het, is jy verslae. En nou dat dit moeilik oor jou gekom het, is jy verslae. Nou dat dit jou getref het, is jy gebroke. Gee dit dan nie vir jou hoop dat jy God aanbid het nie? Moet jy nie juis nou glo dat God sorg vir mense wat hom dien nie? Dink daaraan. Het onskuldige mense ooit vergaan? Wanneer is die mens wat God getrou dien al ooit vernietig? My ondervinding is dat mense wat moeilikheid plant en die bose saai, dit ook sal oes. Deur die asem van God het hy hulle vernietig. Deur sy woede vergaan hulle. Die gebrul van die leeu, die gegrom van die roofdier het stil geraak. Die tande van die jong leeu is uitgeslaan. Sonder prooi gaan die leeu dood en die welpies loop verlore rond. Ek het dit eenmaal in die geheim gehoor, asof iemand dit in my oor fluister. Een nag, terwyl ander slaap, het ek dit gesien in 'n gesig wat my verskrik het. Ek was bang. Ek het gebewe van die skok. 'n Windvlaag het by my verbygetrek en die hare van my lyf het oorent gestaan. Iets het voor my gestaan, maar ek kon nie uitmaak watter vorm dit het nie. Iets het voor my verskyn en 'n veraf stem het gepraat. Kan 'n sterflike mens regverdig wees voor sy maker en 'n blote mens rein wees voor sy skepper? Selfs sy eie hemelse dienaars kan God nie vertrou nie. Selfs sy boodskappers is voor hom vol gebreke. Hoe kan hy ons vertrou wat van klei gemaak is? Ons is van stof gemaak en word pap gedruk, so maklik soos 'n mot. Tussen oggend en aand word hulle vernietig, onopsigtelik vergaan hulle vir altyd. Hulle tentpenne word uitgetrek en hulle sterf sonder om wysheid te leer.